Okay, so ons hier op 'n rustige Sondag. Rustige Sondag oggend, middag. Middag nou al. Ja, en 11:30. Wat gaan ons nou doen vandag, Jacques? Ek weet Aangesien jy die een is wat hierdie dag nou bestuur. Ek het hierdie dag in sy oere gesit. Oh, okay, goeie genade. Goeie genade. Buddy. Buddy, buddy, buddy. Oh, yes. Hey! Nice. Lekker, sit ons die tone vir die dag. Ek het daarom footage van dit. Hey, sit ons die tone vir die dag. Ja, baie dankbaar dat ek nie my kop onthoof het nie. Jammer. Yes. Okay. Yes, ja, okay. Net 'n quick break gehou. Okay. So, Driekus fight is klaar gekyk, het goed gegaan, hy het gewen. Dit was baie lekker. Die naweek was ook lekker, baie lekker geswem in die rivier. Beautiful weer. Nou gaan alles stop nie gaan. Ja, nou gaan Jacques hou nie meer van hierdie kar wat hy nou huidiglik insit nie. Hy soek nou iets anders. Ja. In daai kar daarso sit daar nou 'n man wat se brein overtime werk. Hy begin nou besef, hy het nou twee van sy beste pelle geforce daarin om met hom te ry, so 2 ure na Gansbaai op die premise dat hy 'n kar gaan koop. Wanneer het hy die kar gesien? Gister? Eers. Hy het nie vandag. Ja, dit was vandag. Ja, nie gister gepraat oor nie. Is die ding vandag opgesit? Maar het hy vandag discover? Hy het vandag gesien. Hy het dit vandag gesien, nou hy gister nou kyk na klomp ander karre. Anyway, hy het oor klomp goed gepraat. Toe begin hy praat van Suzuki Vitara. Ons lag toe ook daaroor en sê nee. Toe sien hy nou vandag een en sê okay, dis 'n good deal. Message nou die ou, praat daaroor. En ek dink hy het soos amper soos, daar's obviously dit is lekker om soos impulsief te praat sê, of daar's 'n sekere excitement tot sê ek gaan dit kry. Ja. Jy weet, en ek het ook al soos ek kyk na karre, selfs al is dit nou eintlik net vir die joke of as entertainment, sodra jy praat oor dinge en begin dink soos, oh, ek gaan dit vat. Ja, dat excite jou. Maar dis ook soos, dis hierdie massive besluit wat jy nou net wil doen based op excitement. Anyway, so ek dink excitement is lekker om te sê, kom ons gaan deur, kom ons doen dit. Maar nou is hy siel alleen in die kar. Nou is hy alleen in die kar en hy besef nou ook net die omstandighede dat hy gaan nou kom en daar's voluit die verwagting van my en jou dat jy moet hierdie kar koop. Ja. Ons het nie hiertoe gekom. Ons gaan duine gaan ry. Ons het nie hiertoe gekom vir jou om dit nie te kry nie. So, ons gaan duine gaan ry. En nou besef hy, hy moet nou 'n kar koop op. Hy het dit vanoggend gesien, ry vandag deur, koop dit en hy gaan hom moet terugvat huis toe vir sy ouers wys. En dan ook net indefinitely met dit leef. En hy moet die BMW nog verkoop. So, en ek weet ook hoe sy brein werk. Hy sit in daai kar en hy begin dink ook. En hy brein stoom. Hy hoop. Hy stoom op in sy ore uit. En hy gaan hoop dat ons dan sê, ja nee, ou, check dit maar net uit. Check dit maar. Nee. Ons gaan sê, nee, jy koop dit nou. Duine toe. Jy koop dit nou. So ja, wat ook al in sy kop aangaan, ek is seker dit is 'n tough plek om te wees. Fun plek vir ons, hè? Hier sit mooi. Wat is die huidige stand van sake, buddy? Gaan jy hierdie kar ry tot by die viewing? Nee, stop by Botterview. Okay. Hoe gaan dit daar in jou kop, hè? Stres en onseker. Ja, ek en Milan het bietjie dit discuss, bietjie gedink wat is die psychological toestand van Jacques op die moment. Alright, lekker. Lekker gesweef. Okay, stop wanneer ons stop. Ek het ry reg. Ja? Ons gaan stop in Botterview. Hoekom het jy al die goed vir ons gekoop sodat ons nie kwaad is wanneer jy dit nie kry nie? Soos ek ook baie sleg om julle saam te gebring het. Ja. Van nou staan moer se pressure op. En my petrol wat ek nou ry vir Walker by. Die cover seker so 'n tiende van dit. Wil jy omdraai? Want in the hè? Moet jy nou praat as jy wil. So in Hermanus word stadig maar seker gemarch tot die situasie wat hy vir homself geskep het. Luister, kry hom af na 80 en dan kry jy vir jouself 'n bietjie. Ek gaan niks involve nie. Hoekom nie? Wat is die punt van jou dan hier hê? Oh, jy kom so reg. Nee, daar verloor ek daai video footage. Jy gaan ons nou net dit afsit, man, die klas. Kom ry ons as jy dit nie wil hê nie. Ek wil dit hê. Man. Yes, net soos ek weer begin film. Ek sal nooit enige video kan maak met dit. Is jy, Hendrik, is jy 'n family friendly channel? Yeah. Right, ons het nou petrol ingegooi. Milan moes nou sy tank vol maak om vir Wies rond te ry na sy expeditions. To secret attack Wies die kaartmasjien. Ninja attack hy hom. Uit skuldgevoelens uit. Dit verniet vir my. Ja. Lekker. En ek het nie eens vir my koffie gekoop nie. Dit gaan nou baie weird wees. Ek is die camper van dit. Hallo. So jy sê dis 'n unlikely. 0% chance. Hè? 0% chance. Oh, lekker. Lekker. So gaan ons nog Walker Bay toe gaan. Praat met my Jacques, ek praat met deur die decision making. As jy Hy was laas gedoen in 2021. O, hey. Hier wat, wil jy het kom oppomp? Ja. Caravan ruik so Simba chips hier binne. Dit stink hier binne. Ja. Dit is soos sit ek hom af. So wat is jou review sover? Joune is sleg. I'm not sure. Ek was net op 'n ja, ek moet nou net Wies is besig om al hoe meer uit te tap. A happy customer. Kan ons die opera hier binne afsit? The engine is fine. Die kar is 4 jaar terug gedoen. Ja, dis verskriklik erg. 2021 was 'n goeie jaar nou, was dit nie? Dit was 'n lekker jaar. Wat is nou in die engine? Slush puppy. Ja. Sludge puppy. Yes. Wat dink jy van die kar? Ek weet dis shoulder shrugs wat mense altyd opgewonde kry. Kyk, dit is siek. I mean, dis maar wat ek verwag het, dink ek. Ek dink dis maar wat ek Kyk, dis siek, hy blok die son daar. Ja, nee, dis cool. Die olieliggie klik. Daar's 'n olieliggie. Nee, daar's 'n olieliggie, 'n rooi olieliggie. Wat? Hy kom aan. Dalk sê hulle net die olie is good. Sien jy daai? Waar? Dalk sê hulle net die olie is in 'n regtig goeie condition. Ek kan nie dit doen nie. Daai is so erg. Nee, wat was dit? Dit was die rooi olieliggie. Die liggie wanneer hy pressure verloor het. Wanneer die engine reeds is. Toe Toe maar ons het toe ons al aankom toe Milan gesê. Nee, jy oorreageer nou, Jock. Jy weet ek's reg. Nee, dink nou eers mooi oor hierdie. Jy weet ek's reg. Ja nee, Jock, onthou ons het al die pad hiertoe gekom. Jy weet ek's reg. Dit moet nou gebeur. Wat se olieliggie? Kyk, die rooi Milan. Die rooi olieliggie. Maar ek weet weer se olieliggie het al die time aangekom, hy was fine. Oh, kyk hom, Milan, kyk. Oh, wow! Ja, ek sien wat Jock. Oeh, hy is 4 jaar terug gedoen. Jock. Dit is snaaks. Dit is so snaaks. Ons kan nie nou al terug gaan. Dis te erg. Nee, ek dink ek sê net ons sal dink daaroor en jou laat weet. Ja, jy moet maar die olie in die kar vervang en hopelik gaan daai liggie weg. Jy is seker, Jock? Is jy seker jy wil nie die kar vat met die olielig wat anders is? Dit sal die domste ding ooit wees. Ja, okay. Laat ek net wegkom vinnig voor jy goed sê. Dis nou was wel baie in Fransburg. Nee, dis terrible. Jock, soos die oom sê, kom ons gaan drink 'n bier en dan besluit ons oor dit weer. Wat sê hy? Hy sê het kom maar aan. Die liggie kom aan. Hy het net 'n dingetjie nodig. Ek sê nie hoe daai liggie werk nie. Hy sê dit kom maar aan. Ek kan nie sulke mense verstaan nie. Nou maak jy my ry heel dag om vir my nou te sê die lig kom aan. Daai oom verdien hom kastreer. Wat 'n ste. Wil jy hele onder toe gaan? Ek is seker reg om terug te gaan. Gaan jy dink daaroor nie? Nee, ons dink. Rooi olieliggie kom aan, nie die oranje een nie. Nee. Die rooi een. Ja. Die een wat sê as jy nou aanhou gaan jou kar ontplof. Yes. Die een wat Heinrich se kar gebreek het. Nee, my kar het survive. Daai olieliggie. Jy moes net gesê, die olieliggie kom aan elke nou en dan, want die kar is in. So moenie kom tot hier nie, want my kar is in. Hy maak mense ry, obviously, multiple mense, né? Obviously, want jy moet hier aan kan kom en die kar kan koop. So obviously maak hy multiple mense ry op 'n Sondag. En dan kom die olielig van. Kyk hier! Nee, rustig. Kom ons. Kyk! Kyk! Dis Sondag, hè? Wat is nou? Kyk hier! Dis nou nog ons iets hier. Kyk hierdie! Kyk, kry my uit en vat my Hermanus toe asseblief. Ek gaan dit vir altyd onthou hierdie. Ja, moenie worry nie, ons het sommer 'n video daar. Sommer 'n video. Maar dan vat hom asseblief verby. Oh, daar kom 'n polisie. Kom 'n polisie. Okay, hulle gaan parkeer nou. Hallo. Okay. Yeah, I drive from here to there. To the other entrance. Hey? Gaan julle my regtig nou hier laat? Met 4x4. Ek soek eintlik net 'n roomhuis by Hermanus. Ek wil sit op 'n bankie en kyk na die walvisse. Manne, raai of sy weet of 'n mens kan ry van hier tot daar. Ek weet nie. Kan iemand net dit vir my asseblief? Sy is nie op map nie, ek dink. En ons gaan afry. Dis baie mooi. Want die sand is verskriklik sag. Ek dink ek gaan net nie my ouers enigstens sê dat daar gebeur het. Nee. Ja, nee. Is het? Nice, daai is goed. Ek love it. Ek raak al hoe erger, né? Ja, ek voel jy. Stop. Jo, dis moer so hoog gety. Kom aan. Ja, dit is redelik hoog. Hæ? Ja, dit is redelik hoog. Ja, so spring gety. Nee, daai is 'n oneindige probleem. Ja. As dit net die sensor is. Dan sit niks, ja, so. Ja, nee, sy ruik nogal smoky. Ek dink as die traction control en die ABS en hulle almal gelyktydig skop. Ja, dan maak het nogal iets warm. Warm gedoente kies. Nie hoe om by die eindrus te kom. Nou besluit te neem oor oor of ons probeer deurry Hermanus toe van Gansbaai deur Walkerby. Wat? Die lyk soos op 'n trail, né? Ja. En opgery aan die bokant van daai duin is net 'n stryd af. Oh, so jy gaan doodgaan. Anyway, so besluit of ons probeer deur gaan na Hermanus, want ek weet nie, dit is nogal vers. En ja, die party het ons net kyk of sy besig om in te kom of uit te gaan. As sy inkom dan is dit maybe nie 'n goeie idee nie. As ons vassit dan kan dit issues gee. Maar ja, sal nice is om maar net direk deur te ry. Kan ons in Hermanus se roomhuis kan kry. Sal 'n goeie einde wees tot 'n redelike lang dag. Wie soek vir antwoorde in die see? 'n Man met 'n siel wat verlore voel. Daar's 'n man wat duidelik at peace voel met sy siel. So apparently is die gety besig om af te gaan, of hy was so 2 ure terug hoog gety. Mense ook kan sien, want daar is die, daar is het nog nat van toe dit vroeër hoog gety was. So ons gaan probeer deurgaan Hermanus toe. En ja, so hoplik sit ons vas nie en dit gaan smooth. Seker dit sal met die 2 minute. Yeah, you do whatever you gotta do, bro. Jy het die rol, jy gaan terugkyk na die rol en sien waar dit rol is waar. Dit is op die rots. Julle, ons nou hier keuses maak, right? Ja. Gaan send ons dit nou net daar. Ja. Okay, dis scary vir my. Ja. Net so lank dit. As wat julle dit weet. En weet dat ek is bang. Ja, ek verstaan dit. Ja, daai lyk vir my scary. Daar is nogal klippe hier. Yo, take it easy. I can only nee, want ek het al dit gedoen. Daai sand is nat bo en dan super sag onder dit. O ja, dan sink jy diep in. Net hierdie tyres grawe hy diep in die nat sand in. Dis daai net. Hy grou nog dieper in die nat sand. Okay, anyway, ons probeer nou 'n stuk, ons is nou 'n stuk in. 'n Stuk is nou 'n ander stuk. Ons is 'n gedeeltetjie in. Ons het nou 'n bietjie en daar is nog 'n stuk oor. Ek's baie honger. Ek wil regtig 'n roomys eet by Hermanus. En by die huis kom en werk. En ek is dalk sê hier's treks. Hey, hier is mense treks. Hey! Hey! Uitgesort, hè? Moontlik. Hulle moet seker van Ja, ergens af gekom ek het. voel Ja. baie uitgesort. Ek Ja. voel baie uitgesort. Hulle moes van ergens af kom. Ja, nee. Jy kry nie jy links af van die pad af gedraai. En jy moet besluit voor 500 meter en dan moet jy regs gaan. Jy moet nou sê wat om te doen. Moenie my vra wat om te doen nie. Ek bestuur. Jy moet nou vir my sê, doen hierdie, doen hierdie, doen dit, doen dat. Ja, dis hoe dit is. Ander grap hier. Jette. Was wel in die pad, Heinrich, as ek ry pad. Arm kar daar voor. Mens Op die daar. pad. Ja, ek het gesien, jy het Op gesien. 'n pad. Net kassa bel. Dit is baie lekker om te kom by die hoofpad. Julle, hier is 'n net bordjie daar. vir kassa kassa. Ons kan hulle Meanwhile bel. is die hek in ons pad. Jacques, ons kan kassa bel. Dis vir kassa bel. Bel hulle asseblief. Los kassa. Hier is 'n bordjie reg agter My ons. foon is op 5%. Bel hulle maar met daai to get out. Wys jou. Hi there, I'm really sorry to disturb. We were in Walker Bay and now we're back at the gate near the R43. And it looks like it's your entrance, but we can't get out onto the R43. We got in from Walker Bay side. Gaan span. It's Jock. Yes. Yes. Thank you so much. Sorry about this. All right, thank you. Bye. Suid-Afrikaanse vriendelikheid Wat gaan hy doen? red ons. Hoe weet hy wat sy komsby is? En by die R43, hulle het seker net een. Het is die R43, né? Ja. Ja. Maar hulle het seker net een. Ons het nie multiple gates nie. We would hope. Mooi wist as hierdie hek nou oop gaan hè. Maar neem dit af, Heinrich. Ek neem nog heeltyd alles af, my vriend. Dan sal al jou sondes vergewe word. Absolved. Oh my word. Oh, maak hy oop. Christus absolved. Christus absolved. Christus absolved in my boek. Easy. Daar is hy. Okay, nou moet ons nie doodgaan nie terwyl ons Dit is nou eens kyk. 5 uur. Ons is nog buite Hermanus. Ons moet nog ry en Jacques se BMW weer gaan kry. En dan moet ons nog ry na Brackenfell. So ja, certainly 'n lang Sondag. Ja, ons gaan in Hermanus seker maar iets doen. Seker maar iets duur. Seker maar iets super expensive. Wie is dit ons? Wie is dit ons? So op wie is die? Okay, dit is nou die laaste klip. Die trip het nou gekom tot 'n einde. Ons is nou hier by Hermanus, ons het nou lekker geëet, ons het survived. Maar alles het fyn gegaan. So, dit was nou lekker. Ons is teen die einde nog honger. Ons gaan weer terug in die hondehok in. Sterkte aan hom. Kopkap nie. Wow, daai is soos die eerste keer. Okay, nou ja, dis klaar. Cheers mense. Dankie vir die Sondag, Jacques. Groet die mense. Net 'n plesier, hallo.